Ek op die kans. Hulle wil tollie hê. Kyk, she want to bamba, you wanna G with the big boys. You wanna rock it, you wanna rock it, you wanna come with a sing bang. Ha, hey, ho. Let me see your thing, your thing go. Hulle wil hê, hulle wil tollie hê. Dis is so bad. Kom wakker. Water te gee vir my phone wat pap is. Bang vir Erik. Ai, kyk dit is evil, maar okay. Baie hard. Reg te wees en hulle besig met jou holle. Fokol besig met my spat nou. Julle het nou net vir my Ek gesê. heb jou kaas, man. Is nie dat ek fucking nog 'n spat of dat ek embarrassed. Maar ek walk like Lassie, but I sure as hell look like. Ek wil dit hê. Ek sal sê Hoekom is daar daar langs my naam cheater? Rus vir nou. Ek sal die volgende keer sal ek die day Toe aanvat. van 'n piel op jou bors. Ampte jou ma se poes. Deur ons vir JP, laat jou radiostem deurkom. Advertensie met 'n band. Maar staan ek die water in my broer. 26. Dis 'n kak verskoning hy man, dis 'n kak Ek kan maar cheetah by jou naam. Poes. Hierso is dit load shedding nou. My phone is net 15. Neil sê wys jou meisie. Ek sal van die piel afgehaal nou. Okay, ek gaan 'n bietjie dink Speel die game, speel die game lekker. Kom Erik, jy is mos nog nooit bang. Nee, ek gaan dit maklik vir jou maak. Opposite. Truth is what you shall get. Sien as jy julle rooi question marks langs my naam en hy nou maar kom nie duidelik vir my nie. Watter persoon trek die kakste aan of wat op die groep is? Fucking antwoord, dis eerlik. Die vloer is joune, rek jou. Enige ding wat nie op vir alles is, so ek gaan maar sê truth. Was dit lekker jou eerste? Monique is heilig nie meer hierdie groep nie. Brei uit of brei uit. Dis maar vragies, ou bra. Maar sy het nog eens myne reg geantwoord. Ek het D in gedagte vir enige van julle blik. Anka, ek was eerste geweest. Wat het jy gekies, dame? Sodat ek vir jou kan uitsorteer? Anthony myne was op truth geweest. Ek weet Liane het myne op 'n lys al. Maar vra maar away. En Bonita se was op truth, né? Ja, Bonita se was op truth. Hier is my vraag. Ha, watter ander dame het jy ook al van gedroom behalwe jou eie vrou? En dit was 'n wonderlike droompie wat jou natterig wakker gemaak het. Anthony, is dit vir my of Bonita? Dis vir julle albei dieselfde vraag. Okay, Anthony, om jou vraag te beantwoord. Julle wil eerlik wees, en sover ek weet is almal eerlik. Ek het lank gevat voor ek nou hier antwoord, want ek moes eers verduidelik het hier, maar dit is eerlik. En dis net 'n fucking droom, dit is nie, ek het 'n droom gehad, sorry. I had a wet dream, just me and my dinghy, out on the water with that old Bible sinking. Asseblief moenie verder comment hier oor, ek het jou vraag beantwoord, next. O, Here, ek het jammer. Jy was honest. Bonita, jou tief, ek het geweet jy gaan dit sê. Vir my. Okay, so julle vat poes nou, ek dink dit is so 'n ernstige ding, ons mag nie lieg nie. Ek weet, my drome. Nou fliekie. Dit is nie 'n joke nie. Ek sê ek het ook gesê, sal ek nou nie sê nie, maar Was moonlight fishing, my two-stroke was burning nocturnal emissions. I motorboated through two big old buoys. JP, ek dee vir jou om 'n Afrikaanse treffertjie ten minste 30 sekondes lank vir ons te sing in Afrikaans, 'n video daarvan te maak en te post op hierdie groep. Dit is my dee aan jou. Almal like van 'n boerepompie. Haal die Christmas vir my. Almal like van 'n boerepompie. Laat die donkie long jou by. Annemie, hoeveel keer in die laaste 6 maande het jy by Boetie Leroux gaan kuier? Ons mag nie lieg nie. Okay, Anthony, my vraag aan jou. Wie op hierdie groep is jy vals mee? Kan nie vir jou vraag antwoord nie want ek is vals met niemand hier. So jy maak nou 'n assumption nie waar is nie. Ek is iemand wat vals is. So ek either like jou of ek like jou nie. So vra eerder vir my wie, jy kan my vra wie dink ek die minste van ja op die groep. Ek kan jou gou antwoord. Moenie vir my vra so vragie want ek is vals vir mense. Ek sê vals mense. So ek kan nie vir daai vraag antwoord nie. Christine, watter persoon op hierdie groep wat heidelik op die groep is wat jy ken, hou jy die minste van? Ag, Estel, ek voel eintlik en Bonita, ek voel eintlik geëerd dat dit ek is. Jy moet die waarheid praat. Ek het nie gedink jy gaan my miskien vir my terugkry. Maar okay, ag, ek voel so geëerd. Ek het jou nat gemaak, Here. Jy gaan nooit die einde van dit by my hoor nie. Jy gaan nooit die einde van dit by my hoor nie. Jy gaan nooit die einde van dit by my hoor nie. Maar dankie vir jou eerlikheid. Waardeer dit. Dis wat ek aan bedoel. Sorry, ek weet nou nie hoe my vraag te gestel het nie, omdat hulle vroeër van my gevra het wie sal ek van die groep af remove en ek het regtig gesê eier. Okay, toe en dis my keuse gewees. So okay, so wie hou jy die minste van op die groep? God, jy moet iets by my vra, waar moet ek begin? Want ek het meer as een. Begin net iewers. Begin net iewers. Ek dink op hierdie stadium hou die meeste van Bonita, soos dit my volgens Ek gaan kak, man. Ten minste weet ek laat my vrou nou droom van jou gehad. Het sy nie gedroom van SpongeBob of sulke kak? Nou, ek kan my een wat op die groep sê, ek kan meer as een sê. Dis wat jy vir my sê. Sê dit. Jy moet eerlik antwoord. Jy antwoord eerlik. Op hierdie huidige oomblik, die twee mense wat ek die minste van hou op hierdie groep is Mark Perrepark en Saskia. I don't like your Met Mark was ek altyd so nie. Ek en Mark was baie goeie vriende gewees. Maar nou hou ek die minste van hom ook because hy wat julle almal weet wat gebeur het. Ding Dong Del. Nou is een van die my minste lysie se pelle. So, jy is dan nie my pellie, ek hou die minste van jou. Jy is gevaarlik, slang ook, wat ek weet. Saskia, daar is ietsie reg daar nie. As hulle my, weet jy, hulle van so goed gesê nie. Saskia is vals met my. Sy kan dit maar hoor ook sommer, ek gee nie 'n poes om nie. Sy is te nice met my en ek tel iets op en dat is wat my plan. Annemie, ek wag nog vir jou antwoord, hoor. Jana, waar is jou naam hierso? Ook Ansley, ja, dit is moeilik om te sê. Ek weet nie, ek sê regtig een wat mense dislike nie, en almal wat ek ken op die groep, ek kan nie sê dat ek hulle nie like nie. Ja, ek weet nie. Ek gee my net kans om nog te dink daaroor. Shit. Okay, Ansley, op jou vraag wat jy my gevra het. Asseblief, moet dit nie persoonlik vat nie. Die persoon wie se naam ek gaan noem nie, maar persoon wat ek die minste hou op die groep huidiglik is Annemie. Ek is so bly ons is almal so anders met mekaar. Kan mens dit nou sterker maak? As ons nou weet wie is vals met wie of wie hou baie min van wie en wie hou glad nie van wie nie en wie kak se aan, wie het nat drome van wie. Ek hou van dit. Kom ek dink nog gooi op my naam gevalle, ja. Jana, waar is jou beurt? Kan ons wat kies jy? True or dare? Ek weet nie, Ansley, is nie asof ek op Jinxie oor. Hy dryf homself. Na die Truth and Dare game kan ons miskien Never Have I Ever try speel. Oh, not a bad idea. Twee name oor en dis ek en Boetie, toevallig. En Boetie praat nie baie nie, so ek weet nie of ons op Boetie gaan kry om te praat as dit nou op hom val nie. En as dit op my val, oh my god. Oh my god. Maar ek is game vir dit. Ek is game vir dit. Vra vir Annemie. Miskien kan Annemie vir Boetie kry om game te speel saam met ons. Ek voorstel. So, wat kies jy, Dana? Truth or Dare? Boetie lyk vir my is online mense. So, julle saam met wat is jou wat dink jy? Truth or Dare? Asseblief, ek het 'n vraag vir jou. Ons het as truth is, ek het 'n dare vir jou. So ja, ek hoop jy gaan nou met die dare vat, maar okay, ons kyk maar. Die maar. wiel gespin, die wag, hou vas. Hou net vas. Because daar's nog 'n klomp mense wat nog niks antwoord het nie. Liana, Boetie se boodskappe gaan ook nie deur hier, so hy is offline. So hier is die ding. Lyk my jy is alleen op jou eie. So ja. Dis of truth of is dare. So ja, ek dink ons almal wag in spanne net vir jou. Ook daai, ek is alleen op my eie nie. Ek gaan nou spin om te kyk waar dit land. Net in Spin bottle spin. Hierdie draad trek jy homself hier. God, spin jou spin, jy van spin van al baie lank. Sister Bettina. All right. In the meantime, oh shit, it's happening tonight. In the place to be. Yabari, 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 silubu, shabetu, yabari. So kom, Liana, wag gou. Kom, kom, kom. Truth or dare. Doen dit. Praat die waarheid of doen die dare. Ek is bereid vir 'n challenge. Ek gaan dare. Ek vat dare, okay? Ek vat dare. Hier is 'n dare. Ek dare jou, Liana Maritz, om al jou boyfriends wat jy in die laaste 5 jaar gehad het, Afrikaanse rap liedjie van hulle maak en vir ons jouself rap op 'n video en post. En van elke een moet jy vir ons vertel 'n goeie ding en 'n slegte ding. Okay, jy moet my eers kans gee om te dink aan. Ek is nou in die bad gegaan, hè. Want 'n rap vat nie 2 minute of 3 minute of even fucking 'n Dit gaan 'n tydjie vat, maar dit sal moet vanaand nog gebeur. So. Dis 'n moeilike song om te maak, so daarvoor seker rap tyd wat jy moet jouself doen. So, skryf dit neer of lees dit af wat jy doen, maar jy mag op papier kyk. God, waartoe gaan die video gaan, jongens, as ek dit maak? Maar kyk, gaan dit vat. Dit was mos nou my game gewees. Ek gaan dit vat. So, ek gaan nou maak of ek M&M is. Of TI, sorry. Alright, laat ek maar begin gou dink dat my brein 'n bietjie storms laat doen. Een ding wat ek kan sê, dit is 'n interessante ding. Maar ek dink jy het so baie boyfriends gehad, die girl. Ek het vier gehad. Vier, ja. Ek dink jy het die moeilikste ding gekry sover die hele tyd. Ek dink jy het 'n moeilike ding gekry nie. As jy vir my nou vra, ek moet dit doen, dan sal ek vir jou nou 'n Afrikaans liedjie sing, sommer vir 3 of 4 minute lank as ek kan. En ja, dit sal ook nie moeilik vir jou wees nie, maar ek dink dit gaan baie baie moeilik wees. Ek verstaan ook hoekom jy is van hoe dit te vat, niemand wil die vat en snaaks dinge. Oh, ja, right enough. Dit is altyd goed om die day te doen. Jy is 'n challenging person. Ja. Go for it. Waiting for you. Waiting for you. Nou ja, nee, om jy nou net vier gehad het, dan moet jy mos iets goeds en sleg van hulle sê, maar jy moet dit vir my kan rap of jy moet kan sing. Okay, ek gaan nou ophou. Ek gaan jou tyd gee om te dink daaroor. Wat ek vir jou sê, die is Rek Jou Bek en hierso speel ons games en if you are the person that's creating game, you must be also good at your game. So ek verwag nothing en ek weet jy sal dit 'n befokte ding anyway maak. Niemand het vir jou ooit so 'n challenge gee wat jy en jy sal dit nie wen nie, want jy sal dit wen, want jy is so goed daarin. Ja nee, mag jy sê nee, dis jou game. Ja, nou van geld op die spel is of jy het Rek Jou Bek begin, jy is die stigter. Jy moet asseblief die voorbeeld wees en vir almal wys dat jy is daai mens en ek weet jy is. Dis dan ek gee vir jou iets 'n day in jou trade. Hallo, my naam is Liana. Ek sing vandag vir julle 'n liedjie van Makkie. Hy is baie stout. En hy vat dan my poes soos goud sweets. Want almal is eerlik en almal doen nie dares, so moenie kom uit chicken nou nie. Annelie, jy is vulgair. Jy is fucking vulgair. Jana, dare. Gee my dare, my troef is oor, my dare. Laat dit oor en verby. Ek wat ek doen nie, nie, ek sê ons vat een vir die span. Ek wag. Ek Sy wil eintlik sê sy dare jou Nee, ek is op dare nou. om haar Iemand het my sy dare. dare jou om jou dare vir haar te gee. Ons Makkie en Makkie Makkie Sakkie en dis good. Okay, dan dis fyn. Jy kan alles die dare wat anders my gegee kan jy maar vat. Gelukkig is ek nou nie by dit om te skarrel vir vriende nie. Either you like me or you hate me. I couldn't give a fuck. To mention those who love me. Hate me, you can never break me. Goeiemôre, goeiemôre, Rek Jou Bek mense. Waar is Makkie dan? Waar is Makkie dan? En wat se game speel julle so hier op Rek Jou Bek? Annemie, jy moet nie so almal die dinge uitpraat nie, Annemie, asseblief. Asseblief, ek dink dit is baie meer. Oh my God, it's a lie. Kykie boetie, ek praat nie uit nie man. Hulle weet min jokes, hulle ken nog glad nie al die details nie, maar ek gaan nou nie vir hulle die details gee nie. Dis tussen my en jou en die vier mure. Kykie, wat is julle so my keus? Ek is kangaka, maar ek is my hier man. Ek is my hier bro man. En wat praat sy van? Ek by bek my hou. Maak jy help center of attention wees, hulle is op jou keus, dis op Boetie se keus. Nog jou rap later. Of van jou rap, oor jou rap. Nee, ek is jammer, ek chicken uit, ek kan dit nie doen nie. Nou, as jy nou pad in die game gewees, ja, ek was al geluister om in die game te gewees, maar ongelukkig is ek phoneloos. Die phone nou aan, is so 133 boodskappe op Rek Jou Bek ma se poes. Ja, hulle sê is Vrydag, hulle sê is Vrydag, die buitekant maakie. Hoe lyk dit daar binne? Sien jou Rek Jou Bek, is dit klomp games Ek gespeel. bedoel Vrydag is Sondag in die tronk man. Sien jy? So ja, ek gaan kerk toe. Nou, hoekom delete Boetie nou it's my imagination? Wat ek bedoel nou? It's all in your mind. Ah, ek som dit ek so op. Ek so, maar dit is public maak Liana. Nee, Liana, ek het 'n verkeerde emoji gestuur. Wat is er Liana? Wat is er? Jy was te haastig, as 'n verkeerde emoji wat die man gestuur het. Hy lieg man, hy lieg. Ja, anyway, gisteraand se game was all in your mind also. Vergeet van alles wat gisteraand gebeur het en vergeet wat julle my gevra het en wat julle my gedare het. Ja, lyk so wie wat hy dare was. Kan enigiemand miskien vir my sê wat hy dare was, wat sy moet gedoen het? Ek kan nie glo julle is sulke fucking chickens hier. Praat nou nie van die wat hier gespeel het, ek praat genuinely van die wat nie by hulle woord kan hou. Ek kan nie 'n game speel en dan en 'n stigter wees en 'n new founding father van Rek Jou Bek en jy kan nie eens daai doen nie. Want ek weet jy kan dit doen. Jy wil dit nie doen. Ek dink jy moet net probeer. Dis maar. Dis 'n stryd op my brein om te hoor van die ouens wat hierdie verjaarsdag kan hoor nie. Kom ons spring op die trein, gaan na Matjiesfontein. Daar waar die son so helder skyn. Môre rek julle bekkers. Kom Liana, ek het dus pas die kak uitgedruk. Waar so volke rap jy? Jy het my geleer om my hart minder te gebruik, ja. En ek het nooit geweet vir liefde sal ek 'n prys moet betaal. Maar ek sal nooit dat my past my future beskryf nie. Ek gaan nie wat jy gedoen het teen jou gebruik nie. Want ek weet ook dat jy nie so was altyd nie. En jy was lief vir my, al was het net vir 'n tydjie. Alles begin by 'n taxi. Ek met my bril seker meer gedra het, 'cause vir my was hy kak sexy. Die kaarte wat hy skiet was flou, soos kan man nou nie. En as hy sy bek oopmaak, sal hy sien niks voor hulle nie. Ja, ek het hard geval, gedink dis net ek en hy. Intussen het hy heeltyd vir sponskos gery. Jy het my geleer om my hart minder te gebruik, ja. Van die bra wil ek nie nog baie praat nie. Hy was net sleg op tye wanneer hy nie slaap nie. Ek was gewaarsku oor hom in plaas het ek geluister, 'cause ek was letterlik links en regs gemoer met die vuiste. Ek moes hom maar gelos het toe hy vir sponskos try chase, 'cause nou is ek die een gefucking traumatized. En ek het nooit geweet vir liefde sal ek 'n prys moet betaal. Een ding wat gaan, fool me once, shame on you, fool me twice, shame on me. Tot iemand wat ek al jarelank ken, came to set me free. Knight in shining armor, prins op die wit perd. Tot die dag toe ek opvang in die bed saam met 'n ander perd. Maar ek sal nooit dat my past my future beskryf nie. Ek gaan nie wat jy gedoen het teen jou gebruik nie. Die res het ons gekom tot op 'n einde. By die dag toe Ghana sê ek is syne. Want ek weet ook dat jy nie so was altyd nie. En jy was lief vir my, al was het net vir 'n tydjie. Net cold. Tog wil ek hom net vashou en soen. Volk julle wat vir my lag, ek was gedee om dit te doen. Liana, die wat vir jou lag, hulle poes. Ek gaan vir jou sê, girl, jy het dit net gedoen en jy het dit poes goed gedoen en jy het dit jy. Ek huil, Liana, ek kan nie help nie. Mens kan nie sê 10 uit 10 nie. Ek sê 10 uit 10 vir jou briljantheid, want jy was jy. Dis nie 'n laggie, girl, maar kyk hier, jy doen dit en wat jy gedoen het, doen jy goed. Jy het my in trane. Well done, meisie. Well done. Daai is nou uit en uit fok alles en almal. Ek weet nie, ek moet op daai af te sluit. As iemand jou tyd al daar kan afsluit. As jy kan. So ek deur almal op hierdie groep try, man. Try gou die girl se tyd al afsluit. Doen dit Ja, jy. nou, wat kan ek sê? Annie, nee. Ek dink dit was so swaar daar, so swaar ding nie. Ek dink it's actually Jy eis dit. Jy het dit regtig, you aced it. One time. Kyk, ek dink nie daar's enigiets iets wat ons nou nie vir Liana meer op kan deur nie, want sy het nou titles afgesluit, winde uitgepoes. Nee God, ek Liana, regtig, jy het jou fucking beroep gemis, my girl. Nie net vir editing en sulke tipe kakkie. Jy kan maar nou rapper ook nog word. Jy is 'n poet, jy is 'n editor, jy is 'n director. Jy is 'n fucking idol, my girl. Nee, een ding maar, se punt, jy doen dit meisie. Jy heerlik, jy is gebore om hier. The hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong. Goeiedag en welkom by Radio Ons Skommel met ons voete hier op Rek Jou Bek. Aankondiging, asseblief bly aanlyn, bly aanlyn. Ons het 'n spesiale request gekry vir die dag. Ek wag net vir die oproepie om deur te kom. Sodra dit deurkom, sal ek dit deurstuur. So, moet asseblief nie, ja, dit sal live uitgesaai word. So, bly net aanlyn. Bly net daar. Oor en uit. Dit sal recording wees. wat deurgestuur word. Dit sal nie net 'n voice note wees nie, dit sal 'n recording wees. The love we have is not mistaken, baby. Dis ek julle aanhoor by Grand Speaker. Een is vir jou, Liana, ons leader. Jy het vir Rick jou bek gebou. Die groep is aan die ny nou. So, dit wat ek sê, dedicate ek net aan jou. Vir jou gee ek alle respek. Dis een befokte talent wat jy het. Nie net oor Rick jou bek. Here girl, jy kan tot movies direct. Ek wonder, weet hy waarin is jy regtig in staat? Nou nie van names, hy weet van wie ek praat. Maar dis sy los. Hy maak homself laat. My hart gaan regtig uit na jou. Jy het al baie swaar klippe gekou. Steeds het jy courage om aan te hou. Harris, jy's 'n regte inspiration vir 'n vrou. I hope you take in alles wat ek sê. Net die beste vir jou is wat ek wil hê. Jy's 'n regte vriendin wat na in my hart lê. So hiermee sluit ek af. Hoop jy het verder 'n lekker dag. Ten minste weet ek jy het nou gelag. So by Grand Speaker sê bye bye. Ek gaan nou af.